Aanbid ons vanochtend, broeders en zusters, die heerlijke geleentheid waar ons allemaal blije aanskouwers daarvan zal wees, dat die Heere weer ook een verbondskindje van ons gemeente, die dochterkie van Bester en Netta Roo, dan ook so in sy verbondsgenade as sy kind aanneem. Dit zal dan in die eredienst plaasvind. Broeders en zusters, kom ons stem onszelf recht in vir die eredienst, die ontmoeting met die Heere wat heilig is, en dan sing ons die laatste vers van Psalm 33, Goedertieren Vader, hoor ons as ons nader met een diep ontzag. Kom ons sing die 11e vers van Psalm 33, saam terwyl ons sit. Ons hulp is in die naam van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefdes in die Heere, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en ons Heere, Jesus Christus, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Broeders en susters, met blydskap het ons nou weer die Sabbatdag, die rustdag ingegaan. Kom ons sing die eerste twee verse van Psalm 84, wat spesifiek ook geskryf is deur die kinders van Korach met die oog op die ontmoeting met die Heere. Ons sing dit nou as lofpsalm en daarna bely ons geloof en dan luister ons na die Heere se wet en na die Heere se wet dan antwoord ons ook met die sing van Psalm 84 se 5de en 6de verse. Ek lees dit nie voor nie, kom ons sing nou die eerste twee verse van Psalm 84. Thank you.
Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Amen. Broeders en susters, die wet van die Here wat hy met sy eie vinger op 'n kliptafel geskryf het, met die bedoeling dat dit nooit sal vergaan nie, waarvan ons Here Jesus ook sê, dat die hemel en die aarde sal vergaan voordat die wet vergaan, hierdie wet luister ons nou na, met eerbied en ontzag. Toe het God al hierdie woorde gespreek, en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land, uit die slavehuis uitgelei het. Die eerste gebod, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Die tweede gebod, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Die derde gebod, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Die vierde gebod, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Die vijfde gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Die zesde gebod, jy mag nie doodslaan nie. Die zevende, jy mag nie egbreek nie. Die achtste, jy mag nie steel nie. Die negende gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En die tiende gebod, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. En jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Die eis van die wet is die eis van liefde. Broeders en susters, ons Here Jesus vat dit so saam in Matteus 22, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê
soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Kom, ons sing nou weer sonder dat ek dit voorlees en antwoord op die wet die 5de en 6de verse van Psalm 84. Kom, ons bid nou saam. Hoe heerlijk, o Heere, onze God is, U naam oor die ganse aarde. Feitelijk vanuit elke plek, elke dorp, is daar vandag mense wat aan U behoort, U kinders, wat by mekaar gekom het, om U naam groot te maak, om te sing tot die eer van U naam, om saam met mekaar ook die gemeenskap van die gelowiges te kan beleef. Ons dankie dat ons daaraan kan meedoen. Ons dankie dat ons as die kroon van U skepping soveel voorregte uit die hand ontvang, vooral dat ons die besef het dat boe alles wat U gemaakt het, elke dier en elke plant en elke gras en elke saad, is ons as mense door U daar gestel met die uitsluitelike doel dat ons as beeld en gelykenis van U, U naam sal groot maak. Maar as ons rondom ons kyk, dan besef ons hoe skaam ons is, o Heere, want nie alle mense is vandag in die eredienst nie. Reg oor die wereld en ook jammerlik genoeg in ons eie land is daar soveel mense wat eindelijk maar die rustdag wat U vir ons gegee het, sodat ons by U en U huis tot rust kan kom, gebruik vir soveel ander doeleindes. Mense wat werk, mense wat dit as 'n gesinsdag deurbring, wat die winkels gaan besoek. En ons vra, o Heere, dat U ons ook as lewende getuies sal gebruik, om dit altyd uit te leef, dat hierdie dag heilig is, en deur U heilig
ook verklaar is, zodat ons bij u tot rust kan komen. Ons dank je dat ons hier gevoed wordt met dit wat eindelijk zaak maakt hier op die aarde, die brood van die leven. Dat ons hier weer kan beseffen dat u met onze pad loopt en dat u met ons bezig is en dat alles niet maar net toevallig gebeurt en ook door ons als mensen maar net eenvoudig misbruikt kan worden. Ons dank u dat u genade oor ons groot is, o Heere. Want ons moet beleid hier waar ons bij elkaar is in die kerk, dat ons ook al meegedoen het aan die wereldse praktijken van sabbatsontheiliging. En ons vraag dat u ons sal vergewe. Daar is soveel andere manieren waarop ons ook al wereldgelijkvormig geword het, o Heere. En ons beleid dit ook voor u. Ons dank u dat u ons in Christus geheilig het, zodat ons afgesonder kan wees en toegewy vir u diens en aan u diens vir so lang as wat ons leven. En dat ons hier op die aarde die geleentheid kan gebruik as die voorportaal van die ewigheid om voor te berei vir die dag wanneer u ons kom haal, het sy met ons eerste dood of met die wederkomst van u Seun waar ons die eredienst van die ewigheid mag bijwoon en daaraan mag meedoen vir ewig en ewig. Ons bid dat u ons toch sal help en sal lei en sal dra, o Heere, want ons bely voor u, ons sondige aard is werkelijk bezig om ons voortdurend te probeer meesleer op een pad wat verkeerd is, op een donker pad, een pad wat op een donker afgrond afloop. Ons bely voor u dat ons so dikwijls dit wil doen wat ons begeer, in plaas daarvan dat ons wil doen wat u behaag. So vra ons vergifnis van ons sondes, van liefdeloosheid en selfsug en eie eer, van hoogmoed. Ons vra vergifnis van ons moedswillige sondes en ook van die sondes wat ons onnadenkend mee bezig is. Ons vra dat u elkeen van ons lidmate wat siek is, sal ondersteun en gezond sal maak as dit u wil is. Elkeen wat bekommerd is, sal rustig maak in die wete dat u in beheer is en dat dit wat u moet ons doen net goed is. Ons bid ook dat u ons in ons geloof sal laat groei, want ook daarin skiet ons so ver tekort. Rus ons dan toe vanuit uw woord vanoggend, waar ons na uw evangelie luister, zodat ons aangevuur is om ons levens al meer en meer tot uw dienst te stel, en ook so in die wereld uit te leven, dat ons aan u behoort, en dat niks ons kan skei van die liefde wat u vir ons in ons Heere Jezus Christus het nie. Ons vra dit alles in sy naam alleen. Amen. Kom ons sing nou uit Psalm 142. Ons sing dit op die wysie van Psalm 100 en ons sing die eerste en vierde verse daarvan uit vers 4, die tweede helfte. U is, solank ek leef, my deel, die God aan wie ek my beveel. Psalm 142 vers 1 en 4.
Broeders en zusters, ons lees vanochtend eindelijk uit een besondere stukje geschiedenis, hoe dat die mensen plannetjes, wat hij zo graag en zo dikwijls maakt, niet inpas bij die raadsplan van die Heere, wat hij geneem het nog voor die grondlegging van die wereld nie. So bykie als achtergrond tot die gedeelte uit Genesis 17 wat ons lees, lees ons ook enkele verse uit Genesis 16. Dis die achtergrond van die stukkie geschiedenis. Die eerste vier verse daarvan. Maar Sarai, die vrouw van Abraham, het vir hom geen kinders gebaar nie. En sy het 'n Egiptiese slavin gehad met die naam van Hagar. En Sarai het vir Abraham gesê, jy weet, die Heere het my nie toegelaat om moeder te word nie. Gaan toch in by my slavin, miskien sal ek uit haar gebou word. En Abraham het na Sarai geluister. Toen neem Sarai, die vrouw van Abraham, Hagar die Egiptiese, haar slavin, nadat Abraham 10 jaar in die land Kanaan gewoon het, en gee haar aan haar man Abraham om sy vrou te wees. En hy het by Hagar ingegaan en sy het swanger geword. Maar toe sy sien dat sy swanger was, het haar meesteres verachtelik in haar oë geword. Nou broeders en susters, lees ons uit Genesis 17 die verbondsluiting tussen God en Abraham. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Heere aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige. Wandel voor my aangezicht, dan sal jy opreg wees. En ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. Toe val Abraham op sy aangezicht en God het met hom gesprek en gesê, wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou en jy sal die vader van een menigte van nasies word. Daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham, want ek maak jou een vader van een menigte van nasies. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak, en ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voortkom. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou een God te wees, en vir jou nageslag na jou. En ek sal aan jou en jou nageslag na jou, die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan, as 'n ewige besitting, en ek sal vir hulle een God wees. Verder het God aan Abraham gesê, maar jy moet my verbond hou, jy en jou nageslag na jou, van geslag tot geslag. Dit is my verbond wat julle moet hou tussen my en julle en jou nageslag na jou, al wat manlik onder julle is, moet besny word. Julle moet aan die vlees van julle vooruit besny word, en dit sal 'n teken wees van die verbond tussen my en julle. 'N seentjie van 8 dae dan, moet onder julle besny word. Al wat manlik is in julle geslagte, die wat in jou huis gebore is, en die wat van enige vreemdeling met geld gekoop is, wat nie van jou geslag is nie, die wat in jou huis gebore is, en wat met jou geld gekoop is, moet sekerlik besny word. So moet dan my verbond in julle vlees wees, as 'n ewige verbond. En wat manlik is en die vooruit het, wat nie aan die vlees van sy vooruit besny is nie, die siel moet uit sy volksgenote uitgeroei word, hy het my verbond verbreek. Verder het God met aan Abraham gesê, Sarai, jou vrou, moet jy nie Sarai noem nie, maar haar naam sal Sara wees. En ek sal haar seun en jou uit haar ook 'n seun gee. Ja, ek sal haar seun sodat sy tot nasie sal word, konings van volke sal uit haar voortkom. Toe val Abraham op sy aangezig en hy lag en hy sê in sy hart, kan daar vir een wat 100 jaar oud is, 'n kind gebore word? Of
kan Sarah, wat 90 jaar oud is, baar? En Abraham sê aan God, ach, mag Ismael maar lewe voor u aangezicht. Toe antwoord God, voorwaar, jou vrou Sarah sal vir jou seun baar, en jy moet hom Isaac noem, en ek sal my verbond met hom oprig, as sy ewige verbond vir sy nageslag na hom. Ook wat Ismael aangaan, het ek jou verhoor, kyk, ek seun hom, en maak hom vrugbaar en vermeerder hom buitengewoon, 12 vorste sal hy, verwek, en ek sal hom 'n groot nasie maak, maar, my verbond sal ek oprig met Isaac, wat Sarah vir jou 1,5 jaar op hierdie tyd sal baar. En nadat hy klaar met hom gespreek het, het God van Abraham af opgevaar. Daarop neem Abraham sy seun Ismael en almal wat in sy huis gebore is en almal wat met sy geld gekoop is, almal wat manlik was onder die mense in die huis van Abraham, en hy die vlees van hulle vooruit nog op daar dieselfde dag besny, soos God hom met hom gespreek het. En Abraham was 99 jaar oud, toe hy aan die vlees van sy vooruit besny is. En sy seun Ismael was 13 jaar oud, toe hy aan die vlees van sy vooruit besny is. Op na dieselfde dag is Abraham en sy seun Ismael besny. En al die manne van sy huis, die wat in sy huis gebore is, en die wat van vreemdelinge met geld gekoop is, is saam met hom besny. Ons gaan in die prediking, broeders en susters, gaan ons so in kort trekke na die besnydenis kyk, maar dan gaan ons oor na hoe die evangelie vanuit hierdie hoofstuk na vore kom op 'n baie eenaardige manier, broeders en susters, en dit is wat in vers 18 ter sprake kom. In vers 17 lees ons, Abraham het hierop sy eie, het hy maar gelag, en hy gehoor wat hy gesê het, hoe kan 'n man van 100 en 'n vrou van 90 jaar kinders kry? En dan sê Abraham in vers 18, ach, mag Ismael lewe voor u aangesig. En dan beklemtoon die Here vir hom, nee, die genade verbond sal deur Isaac, wat uit Sarai gebore word, wees, en nie uit Ismael nie. Dan, broeders en susters, lees ons ook uit Hebreërs 11, daar lees ons van vers 11 tot 16. Deur die geloof het ook Sarah, alhoewel reeds onvrugbaar en nie meer jonk nie, krag ontvang om bevrug te word, aangesien sy hom, wat het beloof het, getrou geag het. Daarom is daar uit een man, wat so te sê dood was, een nageslag gebore, in getal soveel soos die sterre van die hemel en soos die ontelbare sandkorrels op die strand by die see. Al die mense het in geloof gesterf sonder om die beloftes te ontvang, maar lê dit van ver af gesien en verwelkom en bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op die aarde is. Want die wat sodanige dinge sê, gee te kenne dat hulle op soek is na 'n vaderland. En as hulle nog aanhou dink het aan daardie land waar het hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer, maar nou hunker hulle na 'n beter een, 'n hemelse een. Daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad voorberei. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, in Genesis 17 gebeur daar 'n uiters belangrike ding. In Genesis 12, nadat die, kom ons sê maar, die geskiedenis van die ou wêreld, die gedeelte van die geskiedenis tot en met die sonvloed dan eindelijk verby gegaan het, dan roep die Here opnuut vir hom iemand deur wie hy die geloof sal voortsit en uit wie daar uiteindelik 'n verlosser gebore sal word, soos wat die Here beloof het alreeds vir Adam en Eva, Genesis 3 vers 15, dat daar 'n verlosser sal kom wat die kop van die slang sal vermorsel. Die Here roep vir Abraham in Genesis 12, en dan gaan Abraham na die land wat die Here hom beloof het. En in tussentyd word Abraham en Sarai word al hoe ouer en ouer, tot hulle op 'n dag besluit,
Nou goed, als die Heere dan nou nie Sarah se moederskoot sal open nie, dan sal hulle maar hulle eie plan maak. Sarah, jy bedink nou hierdie plan. En Abraham stem dit vir haar toe. En daar die tyd was dit algemene praktijk gewees, broeders en sisters, dat as een vrou se moederskoot gesluit was, dan kon haar man by die slavin ingaan, wat dan ook een byvrou genoem is, en dan het die byvrou op die skoot van die oorspronkelijke vrou haar kindjie in die wêreld gebring, en dan was dit net so goed of dit was die oorspronkelijke vrou se kind gewees. Daarom sê Sarai, miskien is dit die plan, ons het om ons ook verstand van die Here gekry, dat ons nou maar self moet ingryp, want dit lyk nie asof my moederskoot deur die Here geopen sal word nie. So kom ons gryp maar in, ons maak ons eie plannetjie, en dan word daar een kind gebore by Sara, by Hagar, en dit sal dan Abraham en Sarai se kind wees. Die kind wat ons dan maar een plannetjie oorgemaak het, uit wie die Here dan een groot nageslag vir ons sal gee. Maar kort daarna, broeders en sisters, dan besoek die Here vir Abraham. Een mens maak dit maar, maak maar jou afleiding uit die lyne. Nadat die Here met Abraham gepraat het, lees ons dat die Here weer opgevaar het, die Here het weer teruggegaan na die hemel toe. So hy het afgekom en eindelijk met Abraham kom praat. En vir Abraham gesê, en dis nou die belangrike ding, daar sal 'n verbondsteken wees vir elkeen wat in die verbond aan die Here behoort. Die verbondsteken vir die Ou Testament is die besnydenis, en met die besnydenis het daar bloed gevloei, wanneer die vooruit afgesny was, en daar die bloed wat gevloei het, het gesê vir elke Israeliet, manlik of vroulik, daar sal eenmaal iemand kom, wie sy bloed finaal sal vloei, die verlosser wat sal kom, wat die kop van die slang sal vermorsel, en dan sal die belofte van die Here uiteindelik vervul wees. En so praat die Here dan met Abraham, ek sal vir jou een God wees, en vir jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou een God te wees en vir jou nageslag na jou. Met dan ook die eise van die verbond, en ons lees spesifiek ook die klem daarop, broeders en sisters, omdat ons vandag die getuies is van die doop, wat die Nuwe Testamentiese verbondsluiting dan verteenwoordig, waarin die persone wat die verbondsteken dan aanvaar en ontvang, een verantwoordelikheid neem rondom die wat groot gemaakt moet word. Een geweldige verantwoordelikheid, die, ons noem dit ook die doopbelofte. En as een mens, broeders en sisters, die besnijdenis losmaak van die doop, dan maak jy in werklikheid ook die Ou Testament los van die Nuwe Testament, en jy verskeur die verbond van God, wat in Christus in die middel plek ingeneem het. Mens verskeur dit. En daarom het ons in ons doopsformulier dan ook baie duidelik die verwysing daarna, aangesien die doop in die plek van die besnijdenis gekom het, want toe Jesus gekom het, het bloedvloeiing totaal onnodig geword. En daarom het Jesus ook dit geleer, dat ons die doop moet gebruik as die verbondsteken. Die doop wat dalk onsigbaar is vir 'n mens, maar God eien sy kinders op die doop wat as 'n teken aangebring word op die voorhoof van die gelowiges se kinders wat dan gedoop is. Dis 'n ingrypende gebeurtenis, broeders en susters. Jy kan maar vir jouself indink hoe dat die Here self as het ware ingrypend ingryp in dit wat hy in die skepping daar gestel het. Die Here het in sy skepping bepaal dat 'n seentjie op 'n sekere manier gebore word, en nou sê die Here die voorhuid van daardie seentjie moet afgesny word. Die Here self gryp as het ware by sy skepping in om iets spesiaal daar te stel wat dan in Christus vervulling sou vind. En dit is dan wat ook gebeur. Ons lees dit hieroor dat Abraham op 99-jarige ouderdom, Ismael op 13, al sy slawe, Eliezer en al die ander volwassenes gedoop is. En destyds was dit so, ons lees dit ook by die mense van Sichem. As jy as volwassene deel wil word van die Joodse volk, dan is jy as volwassene besny. Maar as jy besny is,
dan zal jou seentjie op die achtste dag besny word om die verbond van die Here ook so vir daar die kindjie te bevestig. Die Here neem daar die kindjie aan as sy eiendom, wat precies ook is wat gebeur in die doop. Die Here neem die gedoopte kindjie aan as sy eiendom. Maar broeders en sisters, nou kom ons by die feit dat die mens so graag sy eie plannetjies wil maak. Ons lees dit hier in Genesis 17, broeders en sisters, en die specifieke constructie van Abraham se woorde wat hy in die openbaar vir die Here sê, nadat hy in die geheim gelag het, hierdie specifieke constructie in die oorspronkelijke Hebreeuws kom nie baie in die Bijbel voor nie. Abraham sê aan God, Genesis 17 vers 18, ach, mag Ismael lewe voor u aangezig. Hierdie selfde constructie, broeders en sisters, kom eindelijk net een keer nog verder in die Oud Testament in hierdie specifieke Hebreeuwse vorm voor, en dis in Psalm 81. In Psalm 81, wat ons per ty keer ook sing na die wet, verwyd die Here sy volk, en dan sê die Here vir sy volk, ach, as hulle maar na my wet wou luister, en dan volg die volgende sinnetjie daarop, maar hulle wou nie. Die Here wat ook hierdie selfde uitdrukking gebruik, ach, mag die volk maar na die wet luister, maar hulle wou nie. Abraham sê, ach, mag Ismael lewe voor u aangezig. Dis een versugting, dis amper soos een retoriese vraag. Abraham wat eindelijk half beleefdheidshalwe vir die Here sê, maar ek het nou klaar vir Ismael verwek. En nou, broeders en sisters, om miskien een baie sensitieve saak aan te raak, kan ons eindelijk in een sekere sin begrip hê vir Abraham en Sarai se situasie. Doodgewoon net as gevolg van hulle mens wees. Abraham en Sarai leef al soveel jare onder die belofte, die Here sal vir hulle een kindjie gee en uit daar die kindjie sal daar een groot nageslag kom. Maar Sarai word net nie swanger nie. En Abraham, saam met Sarai, word net al hoe ouer en ouer. En nou is dit ook so, broeders en sisters, dat wanneer een mens nou ouer word, en Abraham verwys self daarna, dan beteken dit dat die drang na voortplanting mettertyd al hoe kleiner en kleiner word, die behoefte na intimiteit word al hoe kleiner en kleiner. Wanneer een man en een vrou ouer en ouer word, dan gebeur dit dat daar al hoe minder en minder intimiteit is, en naderhand ook geen intimiteit meer nie. Selfs al sou mens nou baie oud wees en dalk nog wil probeer, broeders en sisters, dan is dit moeilik en swaar. Dus, kom ons sê dit maar reg, het is harde werk. As een mens nou eers oor die 80 geword het, dan is dit nie meer so makkelijk om intiem te wees nie. En nou is Abraham al 99 en Sarai is al 90 jaar oud. En hy kan vir homself net nie dink nie. En trouwens Sarai, jy lees ons ook, het daar oor gelag by 'n ander geleentheid. Hulle kan net nie meer vir hulle self dink dat hulle op hulle ouderdom nog die drang tot voortplanting sou hê nie. Wat dit betref, broeders en sisters, kan ons maar dink aan die gevolge van die ouderdom wat so mooi in Prediker 12 beskryf word, namelijk dat die voornemens daar sal wees, maar die uitvoering kom maar net nie terecht nie. Abraham wat eindelijk nie meer kan sien om nog intiem te wees met Sarai nie, en dan hierdie versigtiging het, ach Here, mag Ismael lewe voor u aangezig, sit toch u verbond met Ismael voort, hy is nou klaar verwek, hier is hy, is ook my kind, hy is op Sarai se skoot gebore, is dit ook Sarai se kind, kragtens die gebruik van daardie tyd. Asof Abraham vir die Here wil sê, nou maar wat is nou fout met Ismael, wat ook deur my verwek is, en wat ook my vrou Sarai se kind geword het, omdat Hagar op haar skoot gebaar het, hoekom dan nou
wil u nie die verbond met Ismael voortsit nie. Maar hier, broeders en sisters, steek die Heere een stokkie voor. Want, en dit is iets wat ons baie duidelik moet raak sien, geliefdes in die Heere, die Heere se verbond en sy verbondsgenade leef nie binne menslike plannetjies nie. Die Heere se verbond en sy verbondsgenade leef alleen waar sy beloftes in vervulling gaan en waar ons as gelowiges volledig ons hoop moet stel op sy verbondsbeloftes wat vervul sal word. Sou die Heere die pad met Ismael toelaat, dan beteken dit eintlik, broeders en susters, dat die Heere self 'n streep trek deur sy beplanning, nie plannetjies nie, deur sy raadsplan voor die grondlegging van die wêreld, toe hy bepaal het, ek sal op 'n dag 'n man roep met die naam van Abraham, met sy vrou Sarai, en ek sal uiteindelik vir hulle op gevorderde leeftyd, toe daar nie meer 'n moontlikheid tot kinders bestaan het nie, sal ek die moederskoot open en ek sal vir hulle kind gee, en uit daar die kind sal eenmaal in 'n situasie waar 'n moederskoot nog nie eers geopen was nie, uit die maagd sou ek 'n kind gee wat die verlosser van die wêreld sou word. Menslike plannetjies, broeders en susters, word 'n streep deurgetrek deur die Heere self. Dis net sy raadsplan en sy raadsplan soos wat dit in Christus uiteindelik vervulling gevind het wat van belang moet wees, wat ook vir ons van belang moet wees. Abraham moet maar leer dat dit maar net gaan oor om gehoorsaam te bly volhard en te bly glo in die Heere se beloftes wat vervul sal word. Dis al wat eintlik van belang is. Wat dit betref, broeders en susters, moet ons maar ons hand in ons eie boesem ook steek. Hoe dikwels maak ons nie ook ons eie plannetjies nie? Hoe dikwels wil ons nie maar dit wat ons uitgedink het, maar voor die Heere regverdig nie? Kom ons vereenvoudig dit deur maar miskien net na 'n paar voorbeelde te verwys, broeders en susters. Ek het 'n verbondsverantwoordelikheid van die Heere ontvang om my kinders groot te maak soos die Heere dit wil. So as ek met my kinders so eenmaal elke derde of vierde Sondag kerk toe bring om daarom net min of meer op datum te wees met die katekisasie, dan het ek seker my deel gedoen. Of as ek sê dat ek 'n kind van die Heere is en ek kom so probeer daarom so moet nagmaal hier wees, dan daarom so tussen in een of twee keer, dan het ek seker mos my deel gedoen. Of as ek nou maar bietjie swaar kry en ek maak my eie plannetjies en ek verryk myself op onregmatige manier of ek verryk myself deur ander mense te in die modder in te vertrap, dan sal seker nou nie fout mee nie, ek het ook mos 'n verstand van die Here gekry. Ons maak ons eie plannetjies, broeders en susters. En dit terwyl die Here vir ons sê, ek sal vir jou sorg. Die Here sê vir ons, dat die brood op ons tafel kom van hom af. Dis nie ek wat dit verdien nie. Die klere in my kas kom van hom af. Dis nie ek wat dit verdien nie. Die Here sê vir ons, broeders en susters, daar kom 'n nuwe lewe na hierdie lewe. En eers dan sal ons in 'n situasie leef van volkome vrede en vreugde. Maar hier op die aarde maak ons maar ons eie plannetjies en ons maak ons lewe maar so gerieflik as moontlik vir onsself, al sou dit beteken dat ons nou nie so heeltemal getrou is aan hoe die Here eintlik wil hê ons moet leef en wat van wat die Here eintlik van ons verwag nie. En daarmee, broeders en susters, sê die Here nie om ryk te wees is 'n sonde nie. Abraham self was
een skatryk man geweest. Ons weet David en Salomo bij een ander. Maar die Heere sê, als mens rijk is, dan struikel een mens makkelijk oor jou rijkdom. Dus beter om brandarm te wees, maar met de onvergankelijke skat in die hemel, als om al die skatten in die wereld te probeer bij mekaar maak en aan jou ziel skade te lei. Broeders en zusters, ons wat zo makkelijk ons eie plannetjies maak, kom ons praat voor onszelf. Vertrouw ik nog die Heere met mijn hele hart? Vertrouw ik nog die Heere dat in soverre mate dat al lyk iets voor mij onmoontlik, dat ik weet, die Heere zal voor mij zorgen. Die Heere zal mij nooit laten kortschiet aan zijn liefde en aan zijn genade nie. Uiteindelijk moet elkeen van onze leven buig voor Godse raadsplan. Godse raadsplan wat voor mij ook betekent dat ik tevreden weer moet wees met wat ik heet. Soos Paulus aan die Filippense in hoofstuk 4 skryf, ek weet wat het is om rijk te wees en, of om in oorvloed te, en ek weet wat het is om gebrek te hee. Ek het van alles ondervinding, maar ek is tot alles in staat door God wat voor mij die kracht gee. In hierdie gebeurtenis, broeders en sisters, word elkeen van onze persoonlijke geloof onder die vergrootglas geplaas. Lewe ek vanuit die Heere se genade, of lewe ek asof ek dink, dis ek wat voor myself moet zorg? Kom ons bid maar voortdurend, broeders en sisters, dat ons skat werkelijk in die hemel sal wees, daar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek om dit te steel nie. Dat ons vertrouwen op die Heere altyd volledig en oprecht sal wees. En dat ons leer om nie op onszelf staat te maak nie, want uit die mens kom daar niks goeds nie. Kom ons, herinner ons onszelf elke dag daaraan, dat dit alles die aarde rond. Kom Jezus op een dag, op zo'n manier dat elke oog om zal zien. En eerst dan gaan ons volle vreugde in die Heere uiteindelijk in vervulling. Amen. Broeders en sisters, kom ons gaan nou oor tot die bediening van die heilige doop. Ons luister allemaal na die formulier wat voor ons ingestel is en daarna sal ek ook vir broeder Bester en sister Heta Roo voor en toe roep om die vraag op die verbond te antwoord. Verskoon. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie drie punte saamgevat. Die eerste punt, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprinkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word. Sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buiten onszelf te soek. Die tweede belangrike punt, die heilige doop betuig en verseel aan ons die afwassing van ons sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseel die Vader aan ons dat hy 'n ewige genade verbond met ons oprig, dat hy ons tot sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons bes wil beskik. En wanneer ons in die naam van die Seun gedoop word, verseel die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee ons in sy dood en opstanding ingelei word, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net soos ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament dat hy in ons wil woon
en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelijkse vernieuwing van ons leven. Totdat ons, broeders en sisters, eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige leven vlekkeloos gestel sal word. Die derde belangrike punt, omdat alle verbonden uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer door die doop vermaan en verplicht tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet namelijk hier die enige God, Vader, Seun en Heilige Geest aanhang, vertrouw en lief hee met ons hele hart, met ons hele ziel, met ons hele verstand en met al ons krachten. Ons moet van die wereld afzien, ons ou natuur doodmaak en een godvruchtige leven lei. En als ons soms uit zwakheid en sondes val, moet ons niet aan die genade van God twijfel of in die sonde bly leen nie. Die doop is immers een seël en ontwijfelbare getuienis dat ons een eeuwige verbond met God het. En broeders en sisters, hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie. Aangezien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het. En ook sonder dat hulle dit weet, aan die in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, daarom ook tot ons en ons kinders en sê, dit wat ons uit Genesis 17 gelees het, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslachte as een eeuwige verbond om vir jou een God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook en hier met hierdie woorde na die uitstorting van die Heilige Geest in Handelinge 2, die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onze God na hom toe sal roep. Daarom het God vroeger beveel dat hulle besny moet word wat de seël van die verbond en van die gerechtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnijdenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die Rijk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouders is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. Broeders en sisters, om nou hierdie heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbou van die gemeente uit te voer, kom laat ons nou sy heilige naam aanroep, kom laat ons saam bid. O almachtige, ewige God, u het volgens u streng oordeel die ongelovige en die onboedvaardige wereld met die sonvloed gestraf en die gelovige Noag met sy gesin, 8 mense, door u groot barmhartigheid gered en bewaar. U die verharde Farao met al sy manne in die Rooi See verdrink en u volk Israel op droë grond daardoor gelei, waardoor die doop afgebeeld is. Ons bid u krachtens u grondeloze barmhartigheid, dat u hier die kind van u genadiglik wil aansien en door u Heilige Gees in u Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom en al sy met hom in sy dood begrawe moet word en met hom in een nieuwe leven mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom dageliks aan of navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met oprechte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie leven, wat toch niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur u getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus uw Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Heere Jesus Christus, uw Seun, wat saam met u en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Ons vra nou dat broeder Bester en sister Heta Roer na vore kom, sodat hulle op die vraag van die formulier kan antwoord asseblief.
Geliefdes in ons Here Jesus Christus, u het gehoor dat die doop een instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of by gelowigheid gebruik nie. Dat het openbaar kan worden dat het u gesindheid is, moet u van uw kant op hierdie vraag oprecht antwoord. Eerste vraag, hoewel ons kinders in sondes ontvangen gebore is en daarom aan allerhande ellende, ja, aan die verdoemenis self onderworpen is, bely u nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Die tweede vraag, bely u dat die leer van Ou en Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof saamgevat is en in ons Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En die derde vraag, beloof u en neem u voor, om hierdie kindjie van wie u die vader en moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer, na u vermoe te onderrig en te laat onderrig. Broeder Bester en sister Heta Roo, wat is hierop uw antwoord? Broeders en sisters, nadat die sakrament van die heilige doop bedien is, dan sing ons die vijfde vers van Psalm 105 saam. Melanie Roo, ek doop u in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou Psalm 105 vers 5. Kom, laat ons nou saam bid. O almachtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof u dat u ons en ons kinders deur die bloed van u geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur u Heilige Gees tot lidmate van u eniggebore Seun en daardeur tot u kinders aangeneem het en dit aan ons met die heilige doop beseel en bekrachtig. Ons bid u ook deur hom, u geliefde Seun, dat u hierdie kind altyd met u Heilige Gees wil regeer, sodat sy christelik en godvrugtig opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy u vaderlike goedheid en barmhartigheid wat u aan haar en ons allemaal bewys het kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe. En moedig teen die sonde, die duivel en sy hele ryk kan stry en oorwin. Om u en u Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Broeders en susters, kom ons gee nou vir ons diakens die geleentheid om ons Broeders en susters, kom ons sing nou ten slotte uit Psalm 48. Ons sing
die eerste en die vijfde verse van Psalm 48, saam uit vers 5. Aanskou die stad met skanse, paleise, toren, transe, hoe dat al preek met nieuwe pracht. En meld het aan die jong geslag, die God is onze God en hij zal tot die dood toe ons gelei. Psalm 48 vers 1 en vers 5. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.